Goeiemôre, baie welkom aan elkeen van julle. Dit is weer eens 'n voorreg om die boodskap vir julle te bring. Vir julle wat nie die diens vanoggend kon saam bywoon nie, weet dat ons julle mis en dat ons julle eer met julle besluit wat julle geneem het. Van die Handelbaar se kant af wil ons graag nie een van julle in gevaar stel nie en ons het die keuse by elkeen van julle gelos. So ons eer julle. Vanoggend se boodskap HKGM, hier kom groot moeilikheid, deel 2. Die skrifgedeelte waaruit ek gaan lees vir ons, of waaroor dit gaan, is Openbaring 9 vers 20 tot 21. Maar voordat ons aangaan, kom ons sluit net die oë. Here, baie dankie vir vanoggend. Dankie dat ons weet dat U in beheer is. Here, dankie dat ons weet dat U hierdie situasie in beheer het. Here, my gebed is dat U met elke dominee, elke reverend, elke pastoor wat Jesus Christus as saligmaker en verlosser verkondig, dat U met elkeen van hulle sal wees. Dat U met elke gemeentelid, elke persoon wat na hierdie boodskap luister en wat na ander boodskappe luister. Here, laat U saam met hulle sal wees. Here, laat U woord sal uitgaan en 'n verskil in hierdie moeilike omstandighede sal maak. Here, net so vra ek dat U nou saam met my sal wees tydens hierdie boodskap. Here, laat daar altyd eer tot U sal kom. Salf my lippe. Ek vra dit en ek dank U in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Wel, ek glo en vertrou, laasweek het ons HKGM deel 1 gehad en ek vertrou ook dat julle elkeen 'n goeie week gehad het. Vanoggend is dit die tweede gedeelte, soos wat ek gesê het, van HKGM, hier kom groot moeilikheid. Ek het laasweek met julle gedeel dat HKGM, hier kom groot moeilikheid, as ek en jy nie ons saak met die Here gaan regmaak in vandag se tye nie. Wel, deel 2 gaan so. Vir baie van ons was ons 2 maande give and take, so 60 plus dae in hierdie lockdown gewees. Ek en jy voel dat daar inbraak gemaak was op ons as mens, deur ons in te perk, dat ons nie kon werk nie, dat ons nie kon kuier nie, nie kon oefen nie, en soveel meer dinge. Ek kan met eerlikheid sê dat daar baie van ons is wat kwaad is. Ek glo dat daar definitief baie van julle is wat daar saam met my sal stem, wat julle kwaad was en nog steeds is. Welkom, ek vra so, in hierdie 2 maande plus wat ons in lockdown was daar enige positiewe gedeeltes wat ons kan noem? Kom ons gaan kyk 'n bietjie na positiewe dinge. In ons huisgesin, ons as familie kon goeie tye saam spandeer. Ek het definitief nader en ons het nader aan mekaar beweeg. Al was daar so hier en daar 'n bietjie van 'n hakkerigheid, 'n krapperigheid. Ek kan ook noem dat ek definitief meer tyd in God se woord spandeer het. En ek het definitief 'n hele klompie meer preke gekyk as wat ek sou doen as dinge normaal was. Vandag wil ek aan julle vra, waaroor is julle die gelukkigste om na level 3 oor te gegaan het? Is dit omdat ons nou langer kan oefen? Omdat dinge stelselmatig begin terugkeer, so skole, baie van ons kan weer begin werk? Ja, ek weet net sekere grade kan terug aan skool toe. Maar dit is ten minste 'n begin. Ek wil graag vanoggend weer eens met julle my hart deel. Ek het hier oor die naweek 'n videoklip gesien waar hulle die drankwinkels weer stok vir die verkope waar die winkels maandag oopgemaak het. Daar was mense wat so opgewonde was. Hulle het rondgespring, begin sing en jy kon die vreugde in hulle oë en hulle in hulle houding sien. Met eens besef ek, as dit al is wat hierdie lockdown vir ons gedoen het, dat ons so daarna uitsien, na hierdie dinge, dan het ons definitief die punt gemis. Dan is dit definitief HKGM. Hier kom groot moeilikheid. Maar hoekom sê jy so, Brett? Welkom, ek stel dit so, en ek wil graag vir ons die gedeelte lees in Openbaring 9 vers 20 tot 21, en ek wil dit graag uit die boodskap Bybel lees. Die mense wat hierdie plaag oorleef het jou werklik waar niks daaruit geleer nie. Hulle het maar net so verkeerd en sondig bly leef. Hulle het hulle nie aan God gesteer nie, en glad nie belang gestel om hom te begin dien nie. Hulle het maar aangehou om allerhande demone te aanbid.
Hulle het vir hulle beelde van goud of brons gemaak. As hulle nie goud of sulke dinge gehad het nie, het hulle dit van klip of hout gemaak. Hierdie dooie beelde wat nie eens kon sien of hoor of praat nie, het hulle dan vurig aanbid. Daar was by hulle geen teken te bespeur dat hulle enige plan het om God te dien nie. Hulle het maar met hulle moord en toornery, hulle swak seksuele gedrag en agterbakse bedrog aangegaan, asof niks gebeur het nie. God se oplossing vir ons sondes wys ons net weer eens dat ons, ek en jy, dit nie alleen kan doen nie. Ons as mens weier om onsself te bekeer. Julle sien wat God se woord hier vir ons sê is en vir ons wys dat selfs in moeilike omstandighede is ons as mens gefokus op onsself. En ons sukkel om in hierdie omstandighede ons te bekeer. Wel as dinge beter gaan, soos wat dit nou heiliglik is, waar daar 'n klomp hofsaake aan die gou is, baie plekke wat oopmaak, gaan dit nog moeiliker wees vir my en vir jou, om onsself te bekeer. Wel, dit is ons as mens. As dinge sleg gaan, is daar sommige van ons wat terugdraai na God. Baie van ons wat onmiddellik na God toe gaan en tyd met die Here spandeer. Maar sodra dinge weer goed gaan, vergeet ons mos van God. Nou kom ek noem dit so. As ek en jy die laas week of 'n ander keer ons harte vir die Here gegee het, moet ons wegdraai van die sonde af. Ons moet elke dag poog om nie terug te keer na ons ou maniere nie. In 2 Korintiërs 5 vers 17, weer eens uit die Boodskap Bybel uit, staan dit geskryf: Nou weet ek dat wanneer iemand aan Christus behoort, hy 'n splinternuwe mens is, 'n nuwe skepping in die kleine. Al die ou sondige dinge is dan iets van die verlede. Dan is die nuwe lewe hier. Amen. Ek en jy is deur God gekies. God het ons so lief gehad dat hy Jesus aan 'n kruis laat sterf het, vir my en vir jou. God het hom nêrens op ons afgedwing nie. God het nog steeds die keuse vir my en jou gelaat. Ek en jy kan onsself definitief nie red nie. God se woord sê vir ons, en ek lees die laaste gedeelte in Markus 1 van vers 14 tot 15 uit die 1983. Nadat Johannes in die tronk opgesluit is, het Jesus na Galilea toe gegaan en die evangelie van God verkondig. Hy het gesê, die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Wel, ek sluit af met die volgende. HKGN. Hier kom groot moeilikheid vir jou en vir my, as ons nie die tyd wat ons onder lockdown spandeer het, stadig maar seker is, wat dinge stadig maar seker is om weer oop te maak, ons nie bekeer nie. Die evangelie te glo en uit te gaan en disippels te gaan maak nie. HKGM. Hier kom groot moeilikheid as ons gaan aanhou met wat opgeteken is in Openbaring 9 vers 20 en 21. Ek en jy moet onsself bekeer. Ek en jy is 'n geleentheid gegee. En ek glo dat die Here hierdie lockdown, hierdie 60 dae plus, vir elke een van ons gegee het, sodat ons tyd saam met hom kon deurbring, dat ons saak met hom kon regmaak. My gebed vir elkeen van julle is, waar dinge terug begin normaal toe, vra ek julle en ek pleit by julle, moenie dit weer in jou ou maniere verval nie. Kom ons gaan vorentoe. Daar is nie die ou dae nie. Ons gaan voort, ons begin 'n nuwe begin. En my gebed vir elkeen van julle is, dat ons 'n nuwe begin, saam met Jesus, saam met Vader God sal maak, dat ons die ewigheidslewe kan hê. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie vir vandag. Dankie vir die voorreg wat ons het om na u woord te luister. Here, my gebed vir elke persoon wat na hierdie woord luister is, dat ons Openbaring 9 vers 20 en 21, dat ons dit sal gebruik as waarskuwing. Here, laat ons hierdie lockdown sal gebruik as 'n waarskuwing om terug te draai na u toe, voordat dit te laat is.
Here, waar al die dinge stadig maar seker besig is om tot normaal toe terug te keer. Here, is my gebed, dat ons U nie een kant toe sal skuif nie. Maar Here, my gebed is, dat ons nog steeds elke dag, elke liewe dag, erns sal maak met U. Ek dankie in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Mag julle 'n geseënde week ervaar. Ons sien uit na nuwe dinge in hierdie week. En weer eens, as jy ongesteld is of jy nie lekker voel nie, die keuse bly joune. Bly by die huis, soos wat ons sê, die video-opname sal nog steeds opgeneem word. Ons het dit gedoen, laat ons dit nog steeds by die huis doen, laat dit vroeër vir julle beskikbaar is, as wat ons dit in die kerk gaan opneem. Want as ek dit daar gaan doen, moet ons nog huis toe kom deur 'n regering doen, en dan moet ons dit, sal dit eers later in die aand opgelaai word. Ek hoop julle hou van hierdie boodskap, as julle van dit hou, share dit asseblief, gee my 'n thumbs up, ons mis julle, totdat ons weer sien. Geseënde week. Blessings. Bye bye.